'N Paradys wat nooit bestaan het nie, 'n moord op 'n dominee en twee families vasgevang in geheime wat oor geslagte strek. SABC 2 se splinternuwe telenovel Paradys begin 23 Februarie 2026 om 7 uur saans. En hierdie storie gaan jou diep tref. Dis Jock en jy kyk na TV Praatjies. Teken in, druk die klokkie en kom ons spring sommer dadelik weg. Vandag kyk ons na Paradys, die nuwe Afrikaanse telenovel wat SABC 2 se aandskedule oorneem vanaf 23 Februarie 2026 om 7 uur. Dis nie net nog 'n drama nie. Paradys is 'n familieverhaal oor 'n sogenaamde Colored Paradise wat beloof is maar nooit gerealiseer het nie. Paradys speel af in 'n dorpie waar godsdiens en misdaad langs mekaar leef. Die heilige woord en die hustle soms in dieselfde hart bestaan en elke inwoner wat 'n geheim dra wat alles in een kan laat stort. Die dorp asem stof, sweet, aanbidding, geld en gefluisterde sondes. Dis 'n geestelike, maar nie sag nie, gevaarlik, maar diep emosioneel. Hier voel familieoorloë Bybels en elke karakter dra 'n Bybelvers en 'n geheim wat hulle kan vernietig. In die eerste episode word ons voorgestel aan Rochelle Boyson, vertolk deur Losia Cooper. 16 jaar gelede het Rochelle Paradys verlaat nadat sy weggeloop het met die baba wat sy as surrogaatma vir haar suster gedra het. Daardie suster is Natasha Malgas, gespeel deur Chantel Stanfield. Rochelle se terugkeer word afgedwing deur 'n skokkende gebeurtenis. Haar pa, Reverend Clive Boyson, word op sy 60ste verjaarsdag vermoor. Die rol van Clive word vertolk deur Roderick Jafta. Rochelle keer terug na Paradys saam met haar 15-jarige dogter Kim, gespeel deur Shanae Coetzee. Haar terugkeer maak ou wonde oop, konfronteer die dorp wat haar verstoot het en bring haar regoor Winnie Malgas, haar pa se voormalige vriend. Winnie, vertolk deur Elton Landrew, is nou 'n matige sakeman wat vasbeslote is om die waarheid oor Clive se moord te begrawe. Hier begin die stryd tussen geloof en gierigheid, waarheid en mag, familie en verraad. Hier is die rolverdeling. Benewens die hoofkarakters sien ons ook Elsa Klink as Elizabeth, Vaughan Lucas as Quentin, Reginald Hafkie as Zaif, Cindy Jantjies as Farida, Keenan Sheeman as Brendan, Zane Mies as Pastor Jantjies, Dylan Park as Richie Rich, Vio Nuvukana as Kateku, Obed Baloyi as Patrick, Sasha Lee Kelly as Vanita, Johnny Klein as Futa. Elke karakter dra by tot 'n web van loyaliteit, geheimhouding en morele keuses. Wanneer kan ons kyk? Paradys begin 23 Februarie 2026 om 7 uur net op SABC 2 van Maandag tot Vrydag. Paradys vra een vraag: Wat gebeur wanneer geloof, familie en waarheid teen mekaar bots? Gaan die geheime begrawe bly of gaan die waarheid alles vernietig? Laat weet my in die kommentaar. Gaan jy Paradys kyk? Moenie vergeet om te like, in te teken en te share vir meer Afrikaanse TV-nuus en voorskoue nie. Tot volgende keer.